Goeiedag en baie welkom by Tabernadei se aanlyn diens. Ons begin vandag met 'n nuwe reeks wat ons noem Gemaak om God te aanbid. En vandag, meer spesifiek, wil ons net bietjie praat oor die feit dat ek en jy is geskep vir aanbidding. Dis hoekom ons gemaak is. Ons is geskep vir aanbidding. Vandag begin ons hierdie reeks en ons wil so bietjie praat oor die belangrikheid van die feit dat die mensdom se eerste en grootste en finale skepingsdoel is om God te verheerlik. Ons gaan kyk na die oorsprong van die mens, die diepste rede vir ons bestaan, en hierdie is 'n paar belangrike goed. Aanbidding is baie meer as net 'n bestaan om te leef, om gelukkig te wees op aarde. Ons is geskep om God te verheerlik. Ons is geskep om God te aanbid. Aanbidding is nie 'n opsionele deel van jou lewe nie. Dit is die kern van wie jy is. So, ek het so 'n paar punte wat ek onder hierdie tema vandag wil bespreek. Die eerste een is, ons is geskep na sy beeld en vir sy eer. Ons lees in Genesis 1:27 in die Nuwe Lewende Vertaling, God het die mens in ooreenstemming met homself geskep. Volgens sy eie beeld het God hulle geskep, manlik en vroulik. Hy het hulle geskep. Die Bybel sê, ons is geskape in God se beeld. Dit beteken, elke persoon, manlik en vroulik, dra die vermoë om God te weerspieël. Dit sê iets van ons karakter, maar baie meer as ons karakter. Dit sê iets van ons roeping en ons doel op aarde. Ons bestaan is nie selfgesentreerd nie. Dit moet God gesentreerd wees. Ons lewe is bedoel om sy heerlikheid te reflekteer in alles wat ons doen. Dink hieraan, jou denke, jou hart, jou talente, jou gawes, jou stem, selfs jou verhouding met alle ander mense, alles kan deel vorm van aanbidding. Aanbidding is baie meer as om net te sing op 'n Sondag. Jy's nie toevallig hier nie. Jy's spesiaal ontwerp en gemaak vir aanbidding. Hier's my tweede punt. Die skepping is eintlik, dink daaraan, 'n simfonie van aanbidding. Hoor wat sê Psalm 19 vers 2. Hy sê die hemele verkondig die heerlikheid van God en die uitspansel getuig van die werk van sy hande. Psalm 96 sê die hemele is bly en juig, die veld juig, die bome en die bos jubel. Kyk na die wêreld om jou, die natuur, die see, die berge, die voëls, die sonsondergang. Alles is eintlik besig om in 'n stille simfonie van lof God te besing. Selfs die kleinste voeltjie hoef nie geleer te word om te sing nie. Hy's geskep om te sing. Net so is ek en jy as mens geskep om God te aanbid. Aanbidding is nie bloot 'n aktiwiteit nie. Dit is deel van ons DNA. Dis iets natuurliks. Dis iets werkliks. Dis iets reëel. Alles wat jy doen en sê, moet hom verheerlik. Openbaring 4 vers 8 sê, hy sê hulle het dag en nag, sonder enige ruspauses, aanhou sê, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, hy wat was, en wat is en wat kom. Die skrif wys hoe ewige lof van God klink in die hemele. Heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. Dit weergalm dag en nag in die hemel. Dis nie veronderstel om net in die hemel te gebeur nie. Hy is waardig om elke dag, elke oomblik, ook hier op aarde, so verheerlik te word. Die hele skepping, die hemel en die aarde, sing reeds saam. En ons is gemaak om deel van daardie simfonie te wees. Ons is gemaak om saam met die skepping en saam met die hemelwesens uit te reik en uit te juig en te jubel, heilig, heilig. Ek hoor 'n storie van 'n pastoor wat op 'n dag gedog het, hy het 'n verskriklike groot fout gemaak om 'n spesifieke man toe te laat om 'n liedjie in die kerk soort van as 'n item song te sing. Hy hoor toe hy op 'n stadium by homself dink, dis 'n fout, hierdie man is vals. Hoor hy hoe die Heilige Gees vir hom sê,
Die Here het nou net die engele gevra om net vir 'n oomblik stil te bly, sodat hy kan hoor hoe hierdie man uit sy hart uit God aanbid. Vir die pastoor was dit vals, maar vir God was dit aanneemlik, omdat dit uit hierdie man se hart uitgekom. Wat van jou? Sing jy ook tot eer van die Here? Maar behalwe vir wat jy sing, leef jy uit jou hart uit vir die Here, dat jou hele lewe 'n aanbidding teenoor hom kan wees. Hier is die laaste punt. Ons ewige en hemelse roeping bly aanbidding. Die aanbidding van God is nie net vir hierdie lewe nie. Dit het 'n ewige dimensie aan dit. Openbaring 4 vers 8 wat ons vroeër gelees het, wys vir ons dat die hemelwesens dag en nag aanhou sê, heilig, heilig, heilig is die Here. Ons roeping is nie net tydelik nie. Dis ewigdurend. Dis iets wat aanhou. Wat ons vandag doen in aanbidding, berei ons voor vir die eeue wat kom, vir die hiernamaals. Dis eintlik inteendeel so 'n voorsmaakie van wat in die hemel gaan gebeur. Ek wil afsluit met hierdie gedagte. Stel jou voor, weer 'n wilde voeltjie wat in die bos sing. Hy hoef nie vir musieklesse te gaan nie. Hy kry nie een of ander vocal training nie. Dit kom natuurlik, want dis waarvoor hy geskep is. Hy's gemaak om dit te doen. Ek en jy is ook geskep, na God se beeld. Maar ons is geskep om hom te aanbid. En elke keer wanneer jou lewe Jesus reflekteer na mense toe, dan is jy besig om te aanbid. Dis nie net 'n opsie nie. Dis iets wat natuurlik is. Dis deel van ons hart en bestaan. Terloops, navorsing het bepaal dat mense wat aan depressie ly, wat erge depressie het, op 'n stadium nie meer voeltjies hoor sing nie. En dat mense wat genees van depressie, dit wil sê dat dit was vir hulle een van die eerste tekens dat dit met hulle goed gaan. Hulle kon weer voels hoor sing. Dis onnatuurlik vir jou en my om nie God te aanbid nie. En ons gaan in die reeks verder daaraan praat oor hoe hierdie ding skeef geloop het aan ons mense. Hoe dat ons dit nie meer doen nie. Ons aanbidders is geskep om God te verheerlik. Die hemel sing, die voëls sing. En ons harte is deel van daardie lof. Laat ons vandag 'n besluit neem om ons roeping ernstig op te neem. En ons lewens 'n lewe te maak wat ons verstaan ons is geskep om God te aanbid. Ek wil so 'n paar praktiese voorstelle maak. Wil jy nie vandag bietjie reflekteer? En dit elke dag. Reflekteer op God se skepping. Kyk bietjie rondom jou na die bome en die voëls in die natuur. En dink vir 'n oomblik, as God 'n blom en 'n kind en die son en die see gemaak het, wat hom aanbid, is ek en jy nie ook veronderstel om hom te aanbid nie. Nommer 2, herinner jouself aan jou roeping. Jy's nie net hier om jou eie naam te bou. Ons het onlangs die reeks oor die torings gepreek. Net om jou eie toring te bou nie. Jy's gemaak om 'n tempel te wees, waardeur God se lof besing moet word. Nie net deur sang en musiek nie, deur jou daaglikse lewe. En dan wil ek jou uitdaag, lewe 'n lewe van aanbidding. Laat jou werk, jou geselskap, jou dade, jou uitreik na mense, selfs jou stilte deel wees van hierdie simfonie van aanbidding, wat die ewige groot, almagtige God uit ons harte uit verheerlik. Alles wat ons sê, alles wat ons doen, en ook dit wat ons sing. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons u grootheid kan besing. Dankie dat u Gees sommer net aan ons harte vasmaak hoe groot God is, en dat hy alleen waardig is om verheerlik te word, om aanbid te word. En dit wil ons doen. Heilige Gees, help ons, leer ons hoe om God sinvol te aanbid. En help ons om te verstaan, elke dag, enige tyd, enige plek, moet my lewe God verheerlik. Ons bid dit in u kosbare naam. Amen.